Van dis ons land, dis ons staal. In sonne soek aan ons gaan stories. Waar ons lewe in die duine hoog gebou het sand. Die helde see en die goue strand. Die landskap wat oor generasies vertel. Die harte wat in ritme met die golwe val. Ons land, ons taal. Hartlike goeiemôre en baie welkom by die woensdagoggend uitsending van Klets Kompas. My naam is Denver Kiesting. Kort hierna gaan ek en kollega Henriet Lamprecht loer na die dagblaaie se voorblaaie in die Namibia Media Holding stal. Dis natuurlik Republikein, Namibian Sun en Algemene Zeitung. En daarna sal Jomri Duddy ons op die hoogte bring van hoe sake staan in die finansiële wêreld met die fokus natuurlik op vandag se Business 7. En daarna reis ons 'n bietjie na die suide. Ons nuusredakteur Ronel Rademeier het vroeg vanoggend gesels met Anet Steyn. Sy is 'n boer daar van die Khoisan omgewing en sy vertel oor die ellende van die droogte op haar en haar gesin se lewe. Bly gerus ingeskakel. Met die golwe van ons land, ons taal. Sir, I want to spend the rest of my life with Tandi. I love her. And I brought Zilibola here to prove it. What's this? It's the cattle. You said 50, right? When others don't make sense, we do. You got the 1-year warranty. But this is forever. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DStv. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 ExtraView-capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Ons is terug, baie welkom vir diegene wat nou eers ingeskakel het en by my in die ateljee is kollega Henriet Lamprecht. Ons loer na die dagblaaie en by Media Holding stal. Goeiemôre Henriet en welkom. Môre Denver, môre kykers. Die bytjie van die winter is al in die lug soggens, nee. Dis bietjie koel, cool, dis bietjie koel. Cool. En saans raak dit ook al klaar bietjie koeler. Ja, dis hoekom ek maar warm aantrek vandag. Ja. Kom ons loer bietjie na die voorblaaie in die Namibia Media Holding stal. Republikein, ons het 'n baie lieflike storie wat jy geskryf het Henriet, wat fokus op 'n 1-jarige dogtertjie van Gobabis en 'n nuwe blink toekoms wink op haar. 'N Skokwending het ons gister verneem. Die polisie het in 'n stadium verklaar dat 'n 3-maande ou babatjie tot sterwe gekom het en nou het ons gehoor sy lewe steeds Henriet. Ja, dit is inderdaad 'n blab, reuse blabs van die polisie Denver. Wat bring Namibia Media staan die Engelstalige sussie vir ons vandag? Ja, hier fokus een van die leiberigte fokus op die waternood in die land in die geval dat die invloed wat die droogte het op die stand van damme in die land met die Hardapdam wat net nog vir 'n jaar sal kan water verskaf hier. Sure. Ja. Dis nogal 'n probleem. Ja. Ja. Algemene Zeitung, die Duitse dagblad berig oor die registrasievereistes vir vliegoperateurs en 'n ander interessante saak, die Hoë Hof het in die guns beslis van die oud rektor van die Namibia Universiteit van Tegnologie, Dr. Shama Shivikwa. En dan Henriet, ons fokus op jou storie. Vertel vir ons van die 1-jarige dogtertjie van Gobabis en haar storie. Ja, Denver, dit is regtig 'n positiewe storie. Kleinkind Quinteline is gebore met 'n toestand wat hulle noem 'n parasitiese siametiese tweeling. Nou in die geval is dit wanneer 'n embryo tweeling in die baarmoeder ontwikkel en dan skei hulle nie ten volle nie. Nou danksy nie regeringsorganisasies gaan Quinteline na ma Paulina vertrek Saterdag Zurich toe in Switserland en sy gaan nou in die kinderhospitaal gaan sy nou hierdie lewensveranderende operasie ondergaan. Sjoe, is dit haar en haar ma se eerste keer op 'n vliegtuig ook wees? Ja, en weet jy, sy is ook nie Engels magtig nie, so dit is regtig 'n baie emosionele ervaring vir haar ook. Dit is nogals hartroerend. Ja. En jy gaan ons op die hoogte hou. Ek hou julle op die hoogte. Ja. Vervolgens 'n draai by die winkels en dan bring Jomri Duddy ons op die hoogte van die sakewêreld. Bly gerus ingeskakel.
In African storytelling presents unforgettable moments in African drama. Wow. The romance. Will you marry me? The inspiration. The laughter. And the heated confrontations. Then, just when you think you've seen enough, fiery face-offs, the schemes, and the devastating truth. What is going on? The stories never end with homegrown drama, telenovelas, and more. Get connected from as little as $1,499 for an Explorer Decoder, Smart LNB, and 1 month's DSTV Premium, Namibia's leading entertainment destination, DSTV. Dis Woensdag en soos Woensdag elke tweede week is Business 7 vandag weer in Republikein, Namibian Sun en Algemene Zeitung. In die publikasie kyk ons na 'n bietjie meer in diepte na sake van die dag wat die ekonomie en finansiële wêreld in Namibia aanbetref. In vandag se uitgawe fokus ons op mynwese en die uitdagings wat die bedryf hoofsaaklik rakende belasting, magtiging en belegging in die gesig staar. Nou tans word mynwese in Namibia beskou as 'n bedryf waar die son besig is om onder te gaan. Dit moet verander word na 'n bedryf waar die son besig is om op te kom, sê die Kamer van Mynwese van Namibia. Dit sal egter net gebeur as die land die regte beleidsrigtinge het. Met die regte beleidsrigtinge gaan daar meer belegging in eksplorasie wees, nuwe neerslae gaan ontdek word en meer myne gaan ontwikkel word. Nou, die belangrikheid van die regte beleidsrigtinge lê veral daarin dat 'n paar van Namibië se sleutelmyne se lewensduur binne die volgende 2 tot 10 jaar tot 'n einde gaan kom. En in die verband gebruik die Kamer van Mynwese Namdeb as 'n voorbeeld. Hulle sê die huidige belastingkoerse, dit sluit tantieme en heffings in, kan veroorsaak dat die diamantrees voortydig sluit. Dit sal natuurlik werksverliese van duisende beteken. Ek hoop jy lees lekker. Met die golwe van ons land ontstaan. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DSTV. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 ExtraView-capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Annette, hallo. Goeiemôre Annette. Baie dankie dat jy ingestem het om vanoggend met ons te gesels. Annette, Namibia se landbouers is in die ergste krisis ooit. Jy boer alreeds die afgelope 20 jaar of wat in die omgewing van Koys saam met jou pa om Kolasteyn. Vertel vir ons, hoe ernstig is die krisis op die grond? Ronel,
soos die Engelsman sê, ons is in daai herstryd. Om na 'n uitgereikte droogte van 7 jaar geen reën te kry nie, is die ergste ooit. Ek was verlede week in die Helmeringhausen omgewing by Malcolm Campbell op die plaas en jy weet, hulle het 6.6 mm reën vir die hele jaar gehad in totaal. En 'n mens kan nie eers jou indink, jy weet, dat 'n mens 2 en 3 kan kry en in 'n totaal van 6.6 het nie. Hier in die Kooi omgewing is daar ook boere wat 9 of 11 mm in totaal gehad het en jy weet, ons gesels die laaste 5 tot 7 jaar onder mekaar, jy weet, ons doelskinders kleiner maak en alle onnodige diere soos die ou ooie en die diere wat nie produseer nie verkoop. En ek kan jou verseker dat ons gesinne lankal alle lekslede verwyl geroep het en net die nodigste aankoop. Maar dan kom van jaar waar geen van jou planne meer werk nie. En ons kan nie meer doekies omdraai nie. Ons boere is in die ergste krisis ooit in hierdie land. Annette, nou, hoe maak 'n mens? Ek bedoel, jy's met jou rug teen die muur. Hoe bestuur jy jouself in so 'n situasie en wat doen jy om dan nou nog jou kudde nog verder te verklein? Jy, ek kan nou net sê wat ons doen op die plaas. Ons het byvoorbeeld ons dorper en ons witdorperstoet een vir een deurgewerk en ons het minder as 50% gehou waarmee ons verder sal boer in die stoet. En soos ek gesê het, jy weet, alle passasiers is lankal verwyder. Jy weet, die ou ooie en die goed wat nie lam nie en die ooie wat nie, jy weet, reg produseer nie. En nou die ooie wat ons nou uitgegooi het uit die stoet uit, hulle word nou weer ons nuwe kudde ooie. En die kudde ooie in die kanarie verkoop ons nou voor die voet. Nou, die een voordeel van die droogte is dat ons aan die einde van die droogte met 'n baie hoë kwaliteit kudde sal boer. In die stoet en in die kudde boerdery. Maar die groot probleem met dit is, jy weet, Ronel, dat die hoeveelheid fabrieke wat op die plaas help betaal aan die rekeninge. Ja. Met die helfte nog meer verminder en jou uitgawes bly dieselfde. Jy weet, gewone bestuurspraktyke soos goeie weidingsbestuur is lankal nie meer moontlik nie. Ons is besig met krisisbestuur. Jy weet, 'n swak ooi vreet net soveel as 'n kwaliteit ooi en daarom moet ons eerder ons kwaliteit ooie probeer behou en weer verder met hulle kan, weet, 'n goeie lam produseer met 'n goeie karkaskwaliteit. En ek dink dit is wat ons boere moet doen. Ons moenie nou voor die voet die vet ooi goed 'n mark toe laai of veiling toe vat nie. Werk deur jou diere een vir een en hou terug dit waarmee jy graag wil boer en ook die goed wat goed produseer. Ja. Nou, jy weet, ons hier op Gorries het nog verlede seisoen volgens die boek probeer boer en jy kruip voorgegee vir die lammers en lyk vir die ooie en die koeie en brausplas om die verteerbaarheid te verbeter. Maar ons gaan by 'n punt kom en ek dink ons is baie naby aan dit dat ons ook nie meer genoeg fondse sal hê om lyk of kruip voor aan te koop nie. En die boskos is net vir een uitweg, jy weet, almal praat nou daarvan en môre is die boeredag op Hartbeesloop wat baie van ons gaan leer oor boskos. Maar dit is 'n groot finansiële uitgawe en wat die meeste van ons boere nie nou kan doen nie. En jy weet, aan die einde van dit, daar's verseker van ons plaasarbeiders wat sonder werk gaan wees aan die einde van hierdie jaar en daar gaan van ons boere wees wat genoop sal wees om hulle gronde te verkoop. Ek kan nie dink dat dit 'n geweldige impak op die gemoedstoestand van ons boere het. Hoe beleef jy dit in julle omgewing? Jou Gronel, dit is baie emosioneel. Ek wil vir jou sê, woorde soos angsbevange, paniek en hartseer kom by my op. Dit is nie iets wat jy eintlik met 'n boer sal vereenselwig nie. En geen een van ons boere wil gesien word as 'n swak boer of die een wat deur al die generasies in die familieplaas moet verloor of moet verkoop nie. Nou hierdie is definitief iets wat ons boere in die nag laat wakker lê. Die enige boer, veral 'n man, wil voel dat hy in beheer is en dat hy 'n goeie boer is. Maar as die reën jaar na jaar minder raak en soos van jaar 90% van die weer glad nie gekom het nie, is selfs die goeie boere se planne nie goed genoeg nie. Nou, een ding wat ons baie onkant gevang het hierdie jaar is die bekkenklou uitbraak in Januarie in Suid-Afrika wat die vleispryse so laat val het en dat geen een van ons se beplanning en begroting nou sin maak nie. Jy weet, daar's nog steeds rekeninge wat betaal moet word, soos die kinders se skoolgeld of universiteitsgeld, die lening by die bank of Nampal rekening, Agra vir jou kap, Agri rekening. Dit moet nog steeds maandeliks betaal word. En jy weet, dit is wat 'n mens regtig waar nou 'n bietjie pootjie en wat dit baie baie swaar maak vir ons. Nou dit is sekerlik belangrik dat ons nie nou moet verloor nie en dat ons nie ook paniekerig moet raak nie. Ja. My voorstel sou wees, jy weet, kry daarom, daar's iets op die plaas wat jy van hou om te doen.
ek weet nie wat nie, kry stopperkie of doen daaglikse oefeninge wat jou goed voel hormone kan afskei. Ek versier koeke en ek sing. Dis wat ek doen op hierdie stadium. En, want jy moet iets doen om te keer dat jy depressief raak. En as jy voel dat jy op daardie stadium is, dan moet ons hulp kry. Dit is 'n definitiewe keuse en 'n besluit van ons elkeen om na ons gemoedstoestand om te sien. En dat ons ook agter mekaar moet kyk. Ons as boere met mekaar nou meer as ooit emosioneel ondersteun. Natuurlik, ja. Anet, baie, baie dankie vir jou tyd en baie sterkte vir julle. Ons bewonder julle moed en durf. Tot ziens. Baie, baie dankie. Was die boer Anet Steyn met ons gesels het uit die pad van Khoisan omgewing, die ellende van die droogte, saai woed, verwoesting. President Jackie Kinkop het verlede week 'n noodtoestand afgekondig ingevolge artikel 26 van die Namibiese grondwet. Dit was natuurlik Kletskompas vir die pragtige woensdagoggend 15 Mei 2019. Groetnis. Want dis ons land.